Hallo julle, gaan kry gewoon jou mandjie, jou strooitjie, jou balletjie, 'n waterbottel wat mama so gesny het en 'n gaatjie ingesny het en kyk 'n bietjie of daar wondergom is in die huis, daai wat ons so trek, nie. En dan versier jy gou jou balletjie, dat hy kan droog word. Eerste moet jy hom versier. Ek het sommer net my koutjies gevat en kolletjies gemaakt, maar jy kan verf vat of jou klein stiekertjies enige iets wat jy kan vat, of jy kan hom gom smeer in die glitterrol. Oeh, dit sal 'n lekker story wees, maar dan moet jy pas op, dat gaan hy nie mooi droog word, jy onthou, dan moet jy hom op 'n stokkie sit, soos wat ons die kuim gedoen het, nee. Goed, nou gaan ons aan met hierdie story. Jy het hierdie gaatjie gemaakt, jy het jou vetterstokkie in die laaikie gaan haal, wat juffrou nie het nie, jy druk hom in die gaatjie in, dat hierdie ruffeltjies naby aan die proppie is, maar jy gebruik hom, druk hom net so eentjie in, nie baie diep nie. Dan vat jy jou wondergommetjies, of jou prestiek, of jou worrergom, of wat ook al julle alles sê, en jy sit dit om die strootjie, styf op die proppie, dat hy kan hom goed seel, laat daar nie lig kan inkom, want as daar lig inkom, gaan dit soos 'n afgeblaaste bal of ballon lyk, ja. Goed, wat doen ons nou? O, jyne juffrou het hom nou so gedruk, dat hy nou, as hy, wonder of hy nou gaan ooit lig uithaal. Gaan hom gou-gou 'n bietjie hier oopmaak, net om seker te maak, ek het hom nou nie met daai prestiek dit toegedruk nie. Kyk, kom ons kyk, hoop hy werk. Ok, nou sit jy jou balletjie in, en jy blaas. Ai, toe juffrou geoefen het, kyk hoe rooi is my gezig nou. Het hierdie balletjie tot hier gespring en nou wil hy nie. Ai, ek dink ek het nou al te veel my strooitjie gedoen met al hierdie oor en oor en oor video's wat ek vir jou maak, maar kom ek probeer weer. Juffrou dink ek het hom te veel toegedruk met die prestiek. Ek gaan hom weer 'n keer doen. En dan kyk ons weer. My strooitjie, dink ek, is nou al bietjie pap gedruk hierdie kant toe en daai kant toe. En ek het hier nog ene nie, so moet nie jou net te veel druk nie. Doe net wat ek sê, moet nie ekstra speel of moet om byt nie, dan gaan dit ook nie werk. Goed, ek gaan nou weer rondom hom bietjie toemaak, om die lig te keer. Kom ons kyk, of hy nou beter gaan werk. Miskien werk hy beter, kom ons kyk. Miskien blaas juffrou te hard. Ok, doen jy dit by die huis? Stuur vir my jou video, ek kan nie wag nie. Dit lyk so lekker. Ok julle, sien later, bye.